Ilse Salswedel is een van die bedrywigste joernaliste in Afrikaans. Ek hoop ek spreek jou naam reg uit, Ilse. 100%, 100%. Haar werk het al in feitelik elke Afrikaanse tydskrif en koerant verskyn. Nou hierdie bio het ek van haar webtuiste afgekry wat ek later vir julle sal gee. En die lys van onderwerpe waaroor sy geskryf het, sê sy so wyd soos die Heer se genade. Daarvan kan ek getuig. Sy kan haar nie 'n dag sonder skryf voorstel nie, is haar aanhaling. Dis soos asemhaal en daarom het ek nog altyd probeer skryf vir alles wat redakteurs na my kant toe stuur. Wat skryf sy die graagste? Stories oor gewone mense. Dis wonderlik om te hoor hoe mense aanpas, oorleef, plan maak en sukses behaal. Dikwels ten spyte van baie hindernisse op hulle lewenspad. Nou Ilse is ook 'n bekroonde joernalis, onder andere met 'n ATK-veertjie, 'n Pika en 3 Caxton toekenninge. En sy is ook deur die FAK vereer met die HB Tong toekenning vir besondere bydrae tot Afrikaanse journalistiek. Sy het heel party boeke geskryf hoofsaaklik nie fiksie en sy is ook die vertaler van 'n aantal boeke. Hierdie boek wat Ilse geskryf het waaroor ons vandag gaan gesels, ekskuus Ilse, is ek nogal redelik opgewonde oor. Toe die uitgewers my laat weet het dat hulle Floreer weer bietjie so 'n tweede bemarkingslewe gaan gee. Floreer, die boek oor veerkragtigheid, het in 2021 uitgekom of verskyn. En ek was redelik opgewonde. Die dameskring het elke 2 jaar 'n tema, nasionale tema waarom ons aktiwiteite bou en bietjie leiding en inligting, ekstra inligting vir mense deurgee. En toevallig was ons tema vir 2022 en 2023 ligvoetsveerkragtig. So jy kan sien dat hierdie boek so absoluut in ons kraal pak, val vir die bespreking. So baie dankie dat jy jou gekoopte wysheid met ons gaan deel. Ek wil nou begin weer te vra. Daar's 'n magt om selfhelpboeke of kom ons noem dit wysheidsboeke op die rakke. Wat het jou laat besluit om nog steeds hierdie genre aan te pak? Jong, het was 'n samenloop van omstandighede. Ek het in 2000 was het 2020 wat COVID ons gesluit het. Toe ek my werk by Rooi Rose en ek sit nou hier by die huis en twiddel my duime en maak 2 hekkelkomberse en bly die tuin nat en toe dink ek net nee, gits, ek kan nie nuus skryf nie. Ek moet regtig net iets skryf en Lux Werby het vir my 'n klomp gelede al gevra om vir hulle iets te skryf, maar die tyd was nie reg nie en toe ek hulle toe nou weer kontak en sê ek's nou reg om iets te skryf, toe besin ons bietjie oor wat kan dalk net werk vir die tye waarin ons bevind en hulle vra toe vir my maar waar sal ek wil skryf? En ek sê toe oor veerkragtigheid, want mense wat my deur my journalistieke loopbaan beïndruk het, was eintlik nie die celebs nie. Mense dink is fantasties om oor 'n celeb te kan skryf en oor kan hom of haar te sit tydens 'n koffiegesprek. Dis nie die mense wat ek onthou nie. Dis nie die mense wat ek my lewe lank sal gebruik as motiveerders nie. Die gewone mense, ouens wat regtig hard moes veg om weer op hulle voete te kom en om vooruit te gaan en wat ook boonop in die proses gewoonlik 'n verskil aan ander mense se lewens gemaak het. En dis hoe die idee vir die boek gebore is en toe ek nou eers die woord resilience intik in Google, toe kom daar 2 triljoen verwysings op en ek besef net dit is so 'n ongelooflike onderwerp, so relevant vir die tye waarin ons leef en ek dink is nou nog meer relevant. Ek dink tydens COVID het ons oorleef en ek dink nou moet ons weer vorentoe gaan en veerkragtigheid in die diepste essensie van die woord is nie net weer regop kom nie, maar dis ook weer beweeg. Dit is beweeg, aanhou probeer. En ek dink dis iets wat ons nodig het om nou aan herinner te word.
Daar is baie verwysings na die COVID-pandemie in die boek, natuurlik nou wat dit het verskyn direk na 2020 en dit is ook dan in daardie tyd geskryf. Die boek kry nou weer 'n tweede lewe na 2 jaar. Voel jy dat hierdie verwysings nog tot die mense kan spreek? Is die lesers nie maar 'n bietjie COVID-foos nie? Was dit vir jou dalk 'n beweging of 'n bekommernis toe ons nou weer bietjie begin bemark aan die boek? Nee, ek het eintlik gevra dat die boek weer bietjie bemark moet word omdat COVID het die boek vreeslik sleg getref. Hy was so geskryf dat hy eintlik 'n post-COVID gids moet wees. Ek het maar die verwysings wat ek maak is jy byvoorbeeld gewees om te sê ek het hierdie raak gelees wat tydens COVID besluit het hy kan nie so op in sak en as sit en vergaan nie. Hy of sy het dit of dat gedoen. Ek het probeer om dit baie min te hou en baie spesifiek te maak sodat dit 'n boek is wat 'n mens jare daarna nog kan lees, maar jy sal nou nie glo nie, ek het een bemerkings geleentheid vir die boek gehad en daai dag COVID gekry. En dit was die boek het op die rakke verskyn presies die oomblik toe die Delta golf ons tref. En dis die golf waaraan baie mense het. Dis die golf wat tydens daar weer 'n lockdown was, mense het nie in winkels gekom nie. Boekwinkels het gesluit en dis vir my so half ook simbolies dat ons die boek van vooraf moet begin bemark juis omdat of juis ook om te bewys hierdie boek is ook veerkragtig. Hierdie boek het ook nodig om weer op te staan en weer soort van 'n eie te vind. So ek hoop dat die COVID verwysings in die boek vir mense net nog meer gaan inspireer om hulle eie veerkragtig te ontdek, te ontgin, te versterk en dat dit miskien ook net 'n klein herinneringkie in ons agterkoppe sal wees eendag dat ons het 'n pandemie oorleef. Ons het soveel stof tot dankbaarheid en ons besighede is dalk weer aan die gang of ons het nuwe besighede begin. Ons het 10 vriende en familie verloor, maar ons is nog hierso. So ek het probeer om nie in die COVID slaggat te val nie. Maar ek glo dat 'n goeie selfhelpboek is tydloos. Dit is iets wat jy nou kan lees en ek hoop met Floreer is dit iets wat jy oor 10 jaar weer kan lees en ek dink trouwens Floreer is die tipe boek wat ek dink ek self byvoorbeeld elke jaar moet lees. Sedert ek die boek geskryf het ek alweer 'n krisis of twee beleef en ek moes alweer na my eie boek se beginsels en sê oké, okay, hier's ons en kom ons begin maar vooraf. Ek wil nou juist uitkom by daardie saak en by die boek self. Sonder om alles weg te gee, wil ek tog 'n paar sake wat jy aangeroer het bietjie uitlig. Die boek het vir my nogal redelik skokkend begin. Met jou eie trauma wat jy in jou lewe beleef het, soort van dadelik, openlik, feitelik, reguit as eerste feit genoem. Was dit beplan of het jy dit bloot uit jou eie ervaring geskryf en dit gebruik om te bou waarop die boek se tema gaan? Jong, ek is 'n baie instinktiewe skrywer. Ek gaan sit nie in beplande ding ooit van vooraf nie. Ek vergaap my altyd aan byvoorbeeld fiksieskrywers wat 'n ding kan plot en plan en weet waar hy gaan eindig. Hierdie boek het ek absoluut net begin en gekyk waartoe vat dit my, maar toe ek nou met die uitgewers gepraat het hulle ook vir my gesê hulle gee nie om as ek iets van my eie lewe daarin sit nie, want dit gee die leser iets om aan om mee te uit, wil ek nou die Engelse term gebruik. En eintlik dink ek ook nie 'n mens kan 'n boek skryf wat as 'n selfhelpboek gekategoriseer word as jy nie die pad gestap het nie. Niemand gaan mos nou wil raad hê oor hoe om trauma te hanteer as ek nou nog net op 'n baie sagte kussing geslaap het en nog nie 'n enkele traumatiese insident in my lewe beleef het. So eintlik dink ek die planning was definitief nie beplan nie. Ag, die inleiding was beslis nie beplan nie. Maar ek dink of ek hoop dat dit lesers sal laat besef dat ek nie sommer net praat nie, dat ek daar was. Ja, ek dink dit beantwoord ook sommer my volgende vraag wat ek sou vra dat dat dit belangrik is vir 'n selfhelpboek om geloofwaardigheid te hê uit die skrywer se oogpunt. Dat jy self daardeur moet gaan dat dit nie net navorsing is nie.
Was dit vir jou 'n moeilike besluit om so kwesbaar te wees, of was dit juis vir jou nodig vir jouself ook om die boek te kon skryf? Ek sien van daai mense wat eintlik met my hart op my mou leef, en daar's mense wat 'n mens soms kritiseer daarvoor. Ek onthou toe ek nog op Facebook was, ek is al seker 10 jaar in my persoonlike hoedanigheid af van Facebook, het baie mense vir my gesê, maar hulle waardeer dat ek bereid is om my storie te vertel. Ander mense, 'n handvol, het my gekritiseer, maar ek glo tog dat stories en mekaar om mekaar se stories te ken en te hoor mense nader aan mekaar bring. En ek kan tog nou nie as joernalis oor byvoorbeeld oor celebrities skryf en van hulle verwag om hulle storie vir my te vertel as ek met my eie storie hier diep toegesluit in my binneste loop as dit dalk iemand anders kan help. En dis wat ek gehoop het om te doen is dat my storie ander mense kan help. So ek het dit ook nie net geshare om ter wille van die effek nie. Ek wil regtig byvoorbeeld vir iemand sê wie se kind gemolesteer. Weet jy, daar is hoop aan die ander kant van molestering, want toe ek daai gestap het, het ek eendag 'n bekende tydskrif se redakteur se redakteursbrief gelees en sy het gesê dat dit basies tickets as jou kind gemolesteer is, dan moet jy nou maar eintlik weet dit is nou 'n soort van klaar met jou kind. Dis nie so nie. Dis glad nie so nie. Geen trauma. Ek het met verkrachtingsslagoffers al in my lewe gepraat. Ek het met mense gepraat wie se kinders probeer het om hulle te vermoor, byvoorbeeld. Daai mense se lewe het nie opgehou by daai trauma nie. Dit het verander, vir altyd verander, maar dit kon aangaan en party van hulle kon nuwe hoogtes bereik. As mense nou dink aan Alison byvoorbeeld wat bereid was om haar hele storie te deel. Hoe wonderlik het haar storie net nie vir baie mense as padkaart gedien om hulle eie trauma, het sy verkrachting of wat ook al, te hanteer en te oorkom nie. So ek het regtig probeer om relevant is tot die storie. Daar's goed wat ek nie in detail bespreek nie, uit respek vir mense wat betrokke is, maar ek het regtig probeer om vir mense te sê, luister, hier is my stukkie hoop. Ek het hierdie pad gestap. Ek praat hier net nie, ek preek net, nie net. So dis maar hoekom ek besluit het om myself bloot te stel op sekere goed. Ja. Ja, ek wil so 'n opvolgvraag daaroor hê, na aanleiding van jou soms negatiewe ervaring met sosiale media, was dit in jou agterkop om 'n fyn lyn te loop tussen byvoorbeeld sensasie en eerlikheid? Moes jy elke keer twee maal dink oor wat jy neerskryf of wanneer, hoe gaan mense reageer, of het jy instinktief geskryf en gevoel wat voel jy om bloot te lê? Jong, ek dink mens filter maar. Once bitten, twice shy. Daar was op Facebook destyds mense wat die rede hoekom ek van Facebook af is die oomblik as jy bekend is vir iets, byvoorbeeld soos radio. Ek dink glad nie aan myself as 'n celebrity nie, maar die oomblik as jy bekend is vir iets soos sinema, skrywers en boeke, dan het ander mense 'n vreemde verwagting van jou. En een van die goed byvoorbeeld wat my van Facebook af laat gaan het was 'n verskriklike aanval eendag omdat ek die woord kids gebruik het. Ek het gesê ek en die kids het vandag 'n wonderlike fliek gaan kyk. Die gewild wat losgebars het was ongelooflik. 300 kommentaare later omdat ek my taal meng. En ek het net gedink is 'n doodonskuldige stukkie kommentaar. Eintlik het dit gegaan oor 'n fantastiese fliek, maar die woord kids het toe nou gelei tot ek is 'n bewaarde taal en so aan. En toe het ek net besef mense gaan soms oorboord op sosiale media. Baie dikwels met ander mense. En ek wil myself nie weer op daai manier in die firing line sit nie. Al gebruik ek nou weer 'n Engelse woord. Maar mens moet verstaan wat jy deel en met wie, want vir party mense word dit omdat hulle verveeld is, doodgewoon lekker skiet goed. So ja, ek het seker maar gefilter in die sin van mens skryf en dan gaan jy weer daardeur en dan dink jy okay, miskien gaan hierdie nie werk nie, maar die boek, dit wat ek in die boek skryf en wat ek bereid is om met mense te deel, is goed wat regtig gebeur het. En dit is die uiteindelike doel is om hoop te gee.
Ja. Ek wil jou tog 'n pluimpie gee vir die formaat van die boek. Baie selfhelpboeke, ek meen dis 'n ongelooflike hoeveelheid kennis wat in 'n boek ook vervat word. En ek weet dis 'n baie vervelige ding om te sê, hoor jy, die boek moet langs jou bed lê en jy moet so stukkie vir stukkie daaraan kou en jy moet weer dit lees. Maar as 'n mens 'n boek lees, lees jy tog 'n groot stuk hoeveelheid inligting op een slag en dan verdwyn party goed. So die rampies aan die einde van die hoofstukke wat sekere belangrike goed uitlig, was baie handig vir lesers. En dan ook die einde van die boek, die joernaalinskrywing. Ek het so 'n bietjie gemengde gevoelens daaroor want ek kom uit 'n tyd waarvan jy gesê het jy mag nie in 'n boek skryf nie. Jy mag in my boek skryf. Jy moet in my boek skryf. So Nee, baie dankie dis daarvoor, heeltemal 'n Melinda. Ander beplanning. So ek wou weet dat jy was dit 'n spesifieke doel vir jou? Het jy baie analities daarmee te werk gegaan omdat jy self die ervaring het van die inligting te moet sif? Ek het net gedink as ek iets met die hand neerskryf, dink 'n bietjie hoe min skryf ons nog met ons hande. Ons tik of ons doen voice notes of ons tik WhatsApps. Ons skryf baie min. Maar dis bewys dat die oomblik as jy 'n pen vat en jy sit jou hand op papier, dan lê jy inligting op 'n ander vlak vas. En ek dink ook as jy die boek as jy agter in die boek wel skryf in daai stuk wat ek vir jou gelos het om jou eie veerkragtigheid in te verken. Dis ook 'n lekker ding om volgende jaar as jy teruggaan na die boek toe of oor 2 of 10 jaar wanneer jy besluit jy het weer nodig om die boek te lees, want dis wat ek hoop mense doen. Is dat hulle die boek sal vat en hom sal deurwerk, notas sal maak en miskien weer met die volgende krisis of die volgende aftyd in hulle lewe net weer sal teruggaan sien toe. Dan sien jy ook jy het gegroei. Want dit is die lekker ding van veerkragtigheid is dis nie 'n proses wat 'n eindpunt het nie. Jy groei die hele tyd as mens in elk geval of jy nou veerkragtigheid glo of daarin glo of dit aanhang of dit beoefen of nie, jy is in wese veerkragtig. As ons nie was nie, was ons nie vandag hier nie. Die menslike ras sou lankal uitgesterf gewees het. En vir my is dit lekker om byvoorbeeld in my Bybel af te kom op 'n datum by 'n langse teksvers. En terug te dink en dink, Jesus, like, dis waar ek was in sê maar 1987, want ek het nog steeds dieselfde Bybel as wat my skoolmaat vir my gegee het toe ek 16 geword het. Hy val nou al amper uit mekaar en ek moet 'n ander Bybel kry, maar dis was so lekker om net hierdie bakens te sien. Hier was ek in 'n diep dal, maar kyk waar ek vind. En dis wat ek gehoop het daai joernaal agterin in floreer ook vir mense kan beteken. En natuurlik die vaslegging van beginsel. Dis jy kan skryf, dis ja, my vaslegging. Glo jy dit? Dis waar. Ek dink as joernalis is dit vir jou werk jy met woorde. Nou as 'n mens byvoorbeeld baie navorsing doen vir 'n selfhelpboek of vir gonswoorde, is dit hoofsaaklik in Engels. En nogal baie maal vertaal die woorde moeilik in Afrikaans. Nie alle tale het presies dieselfde woord vir die implikasie van 'n woord nie. So is die regte woord, die regte gebruik vir jou baie belangrik. Kyk, veerkragtigheid is vir my in elk geval 'n verskriklike mooi woord. Resilience is 'n sterk woord. Veerkragtigheid is vir my so 'n mooi woord want dit bring vir my daai prentjie van regop spring. So veerkragtigheid was vir my 'n lekker woord in elk geval om te gebruik in die dis vir my baie beskrywende woord, maar die res van die woorde moes ek so getrou moontlik aan die betekenis vertaal. Dis nie noodwendig so maklik nie, maar ek dink tog ons het wonderlike woorde in Afrikaans en waar iets nou werklik nie werk nie, gebruik jy dan nou maar die Engelse woord. Maar ek kan nie eintlik eers dink dat dit vir my nodig was nie. Ek dink alles wat ek wou sê kon ek in goeie Afrikaans sê. Afrikaans, wat sê? Bladsy 14 begin die woord beskryf twee tipes mense of eintlik twee tipes reaksies teenoor trauma of gebeure of swaar kry. Jy noem dit die daar ook die sadel smartryks en die miserabele marties of dan die mense wat veerkragtig is. Is dit werklik so swart en wit? Is daar doeners en klaars of want ek as ek nou 'n bietjie dink, ken ek ook mense wat kla maar hulle doen. Hulle
doen klaar, klaar, maar hulle doen. Dit hang seker maar af. Ek glo daar is altyd 'n middelgrond, maar die oorgrootste meerderheid rondom ons kan ons seker maar indeel in die klaars en die wat doeners is. En die klaars is minder geneig om te doen en die doeners is minder geneig om te kla. Die mense wat ek ken, ek sê nie mens mag nie ween en rou en die spreekwoordelike as op jou kop gooi nie. Daar's 'n tyd en 'n plek vir alles, maar ek ken mense wat vassteek by kla. En wat en ek sien mense en ek lees van mense wat net doeteenvoudig nie kan ophou om hulle self jammer te kry nie en wat nie kan ophou om byvoorbeeld nou die situasie in die land te beween en daaroor aaklige kommentaar op sosiale media en onderaan koerantartikels te skryf nie. Maar as jy vir hulle sê, luister dude, ons moet hierdie land red. Ons moet begin om die gras in die parkie oor kan die pad te sny en ons moet die rommel optel en ons moet dit of dat of daai, dan sê hulle o nee, hulle gaan dit nie doen nie, die regering word betaal om dit te doen. Ek het nuus vir jou, die regering gaan nie dit skielik begin doen nie. Hulle het dit nou vir jare en jare nie gedoen nie. So ons het twee of ons kla en ons kerm en ek wil amper die Engelse woord bitch gebruik want dit is baie keer wat dit is, dis 'n venynige soort van kla wat eintlik min betekenis of effek het of ons doen. So dis hoekom ek daai twee uiterstes gebruik. Ja, daar is sekerlik mense in die middel, maar die hoe kan ek sê, die loudste mense is gewoonlik net klaars. Is stilweg besig om Ja. hulle eie lewe en die land en die wêreld te verander. In die boek is daar baie voorbeelde van mense wat jy beskou as veerkragtig en wat 'n goeie voorbeeld daarvan is. Hoe het jy hierdie veerkragtigheidshelde gekies? Want daar is soveel ongelooflike stories van mense daar buite. Wie se storie was vir jou 'n moed om in die boek te sit en hoekom is dit juist hulle? Hoe het jy dit bepaal? Dit was instink. Dis wanneer ek skryf van 'n spesifieke ding en ek onthou wie se storie het ek gedoen wat hierby kan aansluit. Ek dink aan Aher Arobul, die Soedanese vlugteling wat sy pad deur Afrika gevind. Ongelooflik is dit. Ongelooflike storie, né? En Ja. toevallig nou die dag weer vir Sunny Meiring, die bejaarde tannie wat vir hom 'n plekjie in haar huis gegee het. Raak geloop by die Cullinan Boekefees en toe sê sy vir my Aher is nou besig met sy meestersgraad in die regte en hy wil bittergraag die Soedanese regering wat so korrup is bloot lê. Maar nou weet nou terwyl ons hier praat, is daar 'n verskriklike oorlog in die Soedan aan die woed. En sy sê sy wil net vir Aher daaraan herinner dat hy so lank gesukkel het om sy gesin te kry. Nou is hy verenig met sy gesin. Hy moet tog nie nou weer sy lewe en sy kindertjies se lewens in gevaar stel. Dit sê ek vir my tannie Sunny onthou nou. Dis wie hy is. Hy gaan nie ophou hy gaan nie ophou glo en staan waarvoor hy staan nie. So mense soos Aher, Jolande Kokkie, wat ons weet almal waardeur sy is. Sy het gekies om nie te gaan lê nie. Sy het weer begin met sendingwerk. Sy doen dit nou wel hierdie keer uit Suid-Afrika. Maar sy het nie dat die trauma waardeur sy is, haar afskrik van wat sy sien as haar lewensroeping en haar lewenspad nie. Raymond Ackermann was net vir my 'n lekker praktiese voorbeeld, want Raymond Ackermann moes eintlik hom afdank omdat hy nie wil deelneem aan basies aan wat ons vandag sou ken as price fixing. Toe hy nie daaraan wou deelneem nie, moes hy eintlik seker maar ergens in 'n maatskappy gaan werk het as 'n klerk. En hy het besluit nee, hy glo soveel in wat hy wil doen by Checkers dat hy sy eie besigheid gaan begin. So die stories kom uit my eie journalistieke lewe. Ek het hierdie mense ontmoet, ek het onderhoude gevoer en hulle het soort van net by my opgekom wanneer ek oor 'n spesifieke aspek van veerkragtigheid skryf. Die storie van die elektris van die gloeilamp, dit was en die uitvinder van die gloeilamp, Thomas Edison. Dit was sommer net 'n interessante ding wat ek raak geloop het dat hy soveel honderde kere probeer het om 'n gloeilamp uit te vind, dit gebou het, dan ontplof die hele spul in sy gesig, gaan begin hy nou maar weer van voor af. Ek het net gedink as dit nie vir sy resilience was nie, sy vasbyt, dan het ons nog meer in die donker geleef as wat ons op die oomblik in die donker leef. So dit was maar storie wat daar was.
Ek wil vir jou vra, tot hoe mate glo jy veerkragtigheid is aangeleer? Word sekere mense nie net meer veerkragtig gebore met meer innerlike krag gebore as ander nie? Sekere mense is ook van nature meer negatief as ander, of dink jy dis aangeleerde gedrag? Alles aangeleerde gedrag? Ek dink 'n groot hoeveelheid daarvan is aangeleer. En ek mag nou soos die sosiale verdoemenis of die sosiale media verdoemenis tannie klink. Maar ek wil vir jou sê ek dink sosiale media speel 'n groot groot rol in hoe ons die wêreld om ons beleef. Jy kan onthou, ons is seker omtrent ewe oud. Daar was 'n tyd wat jy 'n week moes wag voor jy dalk jou briefietjie in reaksie op 'n artikel in 'n tydskrif of gesien het. Nou is dit 2 tiks, 3 sekondes later as die moderator nie daar is nie om jou seepkissie op jou seepkissie te spring en jou sê te sê oor hoe swak die storie geskryf is, hoe sleg die joernaliste navorsing gedoen is. Presies wat jy van die regering dink. Kyk hoe veel mense mekaar op sosiale media aan en daai negativiteit kweek negativiteit. En hoe verder ons in hierdie rabbit hole van sosiale media afgaan, hoe meer negatief en klaarig en verstok raak ons. Die mense wat ek ken wat werklik waar dinamies is en veerkragtig is, hulle is of nie op sosiale media nie, of hulle hou 'n baie streng hand oor wat hulle op sosiale media doen. Hulle reguleer hulle algoritme. As jy te veel kla en te veel skinder en te veel vroeg en te veel kere dreig met ons het almal daai mense wat ons op sosiale media sien wat vandag se laaste dag van my lewe, vanaand drink ek 'n handvol pille. 10 jaar later sit daai mense nog steeds op sosiale media. Want die aandag wat hulle kry deur negatiewe posts is verskriklik lekker. Ons bekommer ons dood dat hulle dalk gaan regtig die handvol pille drink, maar eintlik gaan hulle nie, want hulle geniet net die negatiewe aandag. So daai negativiteit, en dit sê ek ook in die boek ondermyn ons veerkragtigheid. Die mense wat werklik waar dinamiese lewens lei, het nie tyd om te mors op iets soos sosiale media nie. En dit wat hulle daarop sit is vir hulle eie inspirasie en vir hulle eie om hulle self te motiveer. Die ding van negativiteit is dat dit baie makliker is. My ma het altyd gesê, dis makliker vir iemand om jou af te trek as op te bou. So as jy jouself omring met negatiewe mense in jou vriendekring, met die klaars om die braaivleis vuur, is die kans baie beter dat jy ook 'n klaar om volgende Saterdag aan se braaivleis vuur gaan wees, as dat jy volgende Saterdag aan jou nek gaan uitsteek en gaan sê, nee, Jessie, dis nie hoe ek dit sien nie. En dit is vir my hoekom ek sê negativiteit het 'n sterk ondermynende invloed op veerkragtigheid, want ek glo regtig in my hart die Here het ons almal geskape met 'n baie sterk sin vir survival. As hy nie het nie, was die menslike ras lankal uitgewis. Hy het ons ook geskape met die wil om regop te kom as ons val. Dis daar die binneheid wat vir ons 'n maklike pad beloof nie. Maar hy het altyd vir ons gesê, ek is daar, ek is daar om jou op te help en ek stap voor jou uit om die heuwels gelyk te maak. Maar as ons so verstok raak in dit wat die wêreld om ons soort van in ons babbeltjie indwing, dan gaan ons nie, ons gaan nie veerkragtig wees en vorentoe gaan nie. Dan gaan ons negatief bly. Ons gaan 'n bietjie backslide, soos die Engelse sê. Ek glo regtig in my te hart van harte dat ons almal gemaak is om groter en beter en meer positiewe lewens te lei as wat ons doen. Ek 'n groot aha oomblik vir my in die boek was die stelling dat jy sekere dinge moet ontleer om goeie dinge te kan aanleer. Baie maal dink 'n mens aan alles wat jy ervaar het of wat jy in jou lewe nou al geleer het, vir alles 'n mens nou al bietjie ouer as 16 is, dat dit 'n fondament is waarop jy bou. Ja, dis ons. Dat dit 'n fondament is waarop jy bou en dat jy uit ervarings leer en dan bou jy nou net daarop. Dis al wat ek in my
kop gehad het. En toe skielik is hierdie ding, sekere goed moet jy breek. Jy moet sekere goed afbreek om weer van voor af te kan bou. Moes jy ook sekere persoonlike sienings afbreek voordat jy nie kon bou? Toe jy hierdie boek geskryf, was dit vir jou ook nogal 'n ding? Dalk nie met die skryf van die boek nie, maar dalk voor die skryf van die boek. Daar was goed wat ek moes ontleer ter wille van my oorlewing. Ek kon ook aan die begin van my, net nadat ek geskei is, ook maar in my hoekie bly sit het en net heeltyd gekla het oor my lot, die feit dat ek nie genoeg onderhoud kry nie, later geen onderhoud gekry het nie. Ek kon gekies het om daai energie te gebruik om te kla en my lot te bekla byvoorbeeld op sosiale media en byvoorbeeld die hele tyd my vriendinne se ore af te kla omdat dit met my en my kinders so sleg gaan. Of ek kon op 'n praktiese manier, ek kon daai tyd wat ek gebruik het om te sit in top en morbied te wees, kon ek gebruik het om 'n artikel te skryf waarvoor ek ekstra geld kon kry sodat my situasie kon verbeter. So ek moes baie vroeg al leer dat eintlik het jy twee keuses. Jy kan of kies om jou kop positief te kry en daarom, want as jou kop negatief is en jy is gevul met al die vrese en woede, veral woede vat baie plek in 'n mens se kop en in 'n mens se hart en onvergifnis. As dit daar is, dan is daar nie plek vir enigiets anders nie. Dan is daar nie plek vir kreatiwiteit nie. Daar is nie plek vir nuwe perspektiewe nie. Jy is baie keer so vasgevang in jou woede en in jou moedeloosheid dat jy nie die oop deur reg voor jou sien nie, want die venster het nou vir jou toegeklap. Maar jy kyk die groot oop deur heeltemal mis, want jy is te negatief. So daai kopskuif het nie vir my gekom met die skryf van die boek nie. Daai kopskuif het seker 15, 16 jaar gelede gekom. Ek onthou toe ek baie jonk was, was daar 'n tyd wat ek nie baie gelukkig was met goed wat in my lewe gebeur het nie. En ek het vreeslik gekla by iemand en sy het eendag vir my gesê, weet jy Elsje, dis al wat ek jou hoor doen. Ek was seker omtrent 26 of 27. My ouer vrou. En dit het altyd by my vasgesteek. Is dit al wat ek wil hê mense moet hoor? Dat ek ongelukkig is oor hierdie aspek, dat dit soort van my koortjie word, my gesangetjie. En dis wat ek dink ons moet doen. Ons moet net ons tuintjie verander. Want as jy die hele tyd dieselfde negatiewe die in jou kop het wat oor en oor speel, dan word dit word jou kenwysie. Dit word die ding wat jou draaiboek uiteindelik vir jou skryf. En dit hoef nie so te wees. Jy het ook 'n webtuiste, dit is, as jy daarop ingaan, www.veerkragtigheid.co.za, dan kom die boek en die beginsels dalk, en daar's ook pragtige stories van mense, en veerkragtigheidsstories. Sal jy vir die mense, die lesers, bietjie meer daarvan vertel? Jong, ek moet om verskoning vra dat ek so min gedoen het om die webwerf by te hou, die launch hom ook nou, maar daar is klaar 'n klompie lekker stories oor mense wat ek as helde beskou en mense wat ek dink leerende leestof vir ons, wel, dit het vir my gesorg vir inspirerende artikels en die reaksie daarop was altyd baie positief. So ek hoop net mense gebruik dit as 'n tipe van 'n gids om bietjie te gaan blaai die dag as hulle bietjie neerslagtig voel. En daar is wonderlike, wonderlike stories, ook op sosiale media. Onthou net as jy jou sosiale media filter en jy stel dit in op op positiewe stories en op inspirerende mense. Gaan jou sosiale media wemel van fantastiese inspirerende stories. So moet my nie verkeerd verstaan nie, ek onderskat glad nie die krag van sosiale media nie. Ek sê net ons moet bietjie meer filter wat ons daar toelaat sodat ons nie so negatief raak oor die land en oor die wêreld nie. Vandag gebeur wonderlike goed, dis wat ek ook vir mense altyd sê. Nog steeds in 'n land waar 90% van mense dinge wil laat werk. Hulle wil almal dieselfde, almal in hierdie land, behalwe 'n handvol korrupte politici, wil graag werk hê, 'n skool hê vir hulle kinders, dak oor hulle kop, 'n bord kos. Ons het almal dieselfde basiese Maslow begeertes. As jy dink aan daai piramide van Maslow, die basiese begeertes van almal in Suid-Afrika is dieselfde. Daar's 'n klomp mense wat stokke in die wiel steek, maar ons kan nie toelaat dat dit die
die hele voertuig ontspoor nie. So ek hoop veerkragtigheid dat sê dat die ry kan in daai behoefte help voorsien. Jy sê 'n slotvraagie. Veerkragtigheid, die boek stel vir mense baie maklike gids. Dis wonderlik. Ek dink hoofstuk vir hoofstuk daardeur lees en werk is 'n ongelooflike toevoeging tot 'n mens se lewe dat mens daaroor kan dink. Slotvraagie van my kant af. Om veerkragtige gedrag is aangeleer en 'n mens werk dis 'n proses waaraan jy aan jouself werk. Wat is die een ding vir jouself op hierdie stadium waaraan jy voel jy werk die hardste? Dankie vir die mooi woorde oor die boek. Ek dink die ding wat ek weer moes leer na die boek se skryf, soos ek sê, ek het COVID gekry, ek was siek, ek was moedeloos. Ek het nou 3 jaar later weer my eerste groot artikel geskryf. Ek het tussenin 'n paar artikels geskryf, maar ek moes byvoorbeeld ook weer leer dat mense identiteit is vreeslik nou gekoppel aan jou passie. En omdat ek nie my passie van skryf kon beoefen nie. Ek was nie meer Elsje van Rooi Rose nie. Ek is net Elsje gewees. Elsje van skrywers en boeke ja, maar in my diepste hart is van harte is ek 'n joernalis. Ek wil skryf. 'n Joernalis moet skryf en ek het nie skryfkans gehad. So die afgelope 3 jaar moes ek regtig weer ook leer om daai les van wat ek in die boek sê van nie opgee nie. Ek moes dit ook maar weer leer en ek dink dit is 'n ding wat ons almekaar leer in hierdie land en hierdie wêreld. As ons durf nie op 'n bonneltjie gaan sit en onsself jammer kry en boedel oorgee nie. Dit is ek onthou 'n aanhaling van Henny Oukamp wat ek iewers in 'n boek raak gelees het toe ek nog op universiteit was en hy het gesê moet net nie sinies raak nie, dis te maklik. En ek dink dit is die ding wat ek ook weer moes leer die afgelope 3 jaar. Ek werk, my ander werk is in korrupsie bevegting. Ek werk vir OUTA, Organisation on Doing Tax Abuse. En mense raak baie maklik oorweldig deur die negatiewe in hierdie land. Maar dan is daar hierdie flatsies hoop, hierdie goeie mense wat goeders doen. En ek moes leer om nie sinies te raak nie, om te bly werk aan my skills, skryfwerk en om te glo dat ek weer 'n deurbraak gaan kry wat betref 'n publikasie wat graag my werk wil gebruik. En ja, so leer mens elke dag 'n les. Ek dink daar's nog baie lesse in daai boek wat ek dalk weer 'n keer gaan leer. Maar die wonderlike ding is, as jy eenmaal 'n les geleer het, dan het jy 'n soort van darm ook bietjie muscle memory. Om op staat te maak en soort van jy kan onthou wat het die vorige keer gewerk en kom ons probeer dit maar weer. So ja, om jou vraag te antwoord, die lesse is nog daar geleer. Ilse, baie dankie. Ek wil afsluit wat vir my nogal 'n baie mooi gedeelte was en ek dink wat van toepassing is op hierdie boek by uitstek vir die lesers. En dit was op bladsy 153 die gedeelte oor John Register, die atleet, Amerikaanse atleet, wat toe naderhand besering gehad het, 'n paralimpiese atleet en die gedeelte wat hy so renons gehad het in die woord inspirasie. En ek kan ook dink as 'n mens praat oor selfhelpboeke, alles as iemand sê o, daai is so inspirasie en daai is 'n inspirasie, dat dit maklik vervlak. Maar die gedeelte wat ek oor wil wat ek wil lees dalk, dat resultate is 'n belangrike aspek van inspirasie. Nie net omdat dit jou bron van verdere inspirasie kan wees nie. Wat sal lei tot 'n nuwe inspirasie kringloop en meer energie om aan te hou doen wat jy doen. Maar ook omdat jy dalk onwetend iemand anders inspireer. Ek dink dit vat hierdie boek baie mooi saam. Ilse, baie dankie vir die moed wat jy aan die dag gelê het, die navorsing wat jy gedoen het en die baie lekker maklike uiteensetting ons vir ons inspirasie te wees om resultate te kweek. Ons sien uit daarna dat jy dalk in die toekoms nog baie meer skryfwerk vir ons het wat 'n inspirasie is en ek wil hier lesers aanmoedig. Dis werklik waar een van hierdie boeke waardeur jy kan werk. En die vraag is maklik wat Ilse gevra het, gaan jy floreer of krepeer? Jy kan self besluit. Ilse, baie dankie vir jou tyd. Dankie, baie dankie Marinda en dankie aan almal wat kyk.